Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Ek is Morey Lotter met jou stukkie hoop vir die dag. Die tweede ding wat gewoonlik ons passie steel deur die jaar is ongebruikte talente. 1 Petrus 4 vers 10 sê: "Namate elkeen 'n genadegawe ontvang het, moet julle mekaar daarmee dien soos goeie bedienaars van die veelvoudige genade van God." God het vir jou sekere talente, vermoëns en gawes gegee wat nie daar is tot jou eie voordeel nie. Jy het dit ontvang tot voordeel van ander. Nou, God het jou spesiale taak gegee. Hy wil hê jy moet 'n bydra maak met jou lewe. En as jy nie jou gawes, talente en vermoëns gaan gebruik nie, gaan jy iewers jou passie verloor. God het nie vir jou gawes, talente en vermoëns gegee om niks daarmee te doen nie. Dit is daar tot voordeel van ander. 1 Korintiërs 7 vers 7 sê: "Want ek wens dat alle mense soos ek was, maar elkeen het sy eie genadegawe van God, die een so en die ander weer anders." Besef jy dat jy nooit 'n werk sal kry waar jy 100% van jou talente gebruik nie? Hoekom? Want God het nooit bedoel dat jy 100% vervul moet word deur jou werk nie. Jou lewe is meer as jou werk. Hy wil hê jy moet 'n bediening hê. En dis hoekom jy betrokke moet wees in 'n bediening, om die talente en vermoëns uit te leef wat jy nie gebruik in jou werk nie. So jy het 'n werk nodig, maar jy het ook 'n bediening nodig. Gebruik jy jou gawes en talente ook tot voordeel van God se koninkryk? Want as jy nie doen nie, gaan jy iewers langs die pad jou passie verloor. Mag jy 'n geseënde dag hê.